wat ook al jy doen. Want dit is nou tyd vir nog 'n onderhoud op Rytom met Renata. En vandag het ek die voorreg om met geen ander as Shaal Leenvelder te gesels nie. Welkom Shaal. Baie dankie. Jy en Cabaret kom al 'n baie lang pad. En ek wens so ek kon jou 20 jaar gelede ook as MC sien, maar ek het nie. Maar miskien vertel jy nou net vir ons, soos wat, ja, wat is die verskille en if any at all, I suppose. Let's cut to the chase. Ek dink die meeste mense wat het gesien het 20 jaar gelede sou vir jou sê ek het op 'n bal gestap. Dis al wat mense kan onthou. Ek het op 'n bal geloop. Ek het die hele finale gedoen op 'n groot bal. Martinus Passon het hierdie insane idee gehad van hierdie konsep van 'n bal. Ek wil dit was een van die konseptuele groot verskille. Die teks het verander ook in die tussentyd. It was baie interessant want toe Cabaret die eerste keer gedoen is, was dit maar redelike konservatiewe tyd nog gewees in wat is die laat 50er jare. So die waarheid omtrent Christopher Isherwood wat dit op wie se boeke dit gebaseer is, kon nie uitgespeel word in die stuk nie. En so ek dink dit is op die einde van die dag is waar die grootste verskille lê. En dan vir enigiemand wat dalk dink hulle kom vir 'n aand van just happily ever after musical, dalk net 'n reality check. Ja, ek dink een van die groot dinge met Cabaret is, ek byvoorbeeld ons is in die Feel God Theater wat ek dink baie mense assosieer met Rocky Horror Show. Ek dink baie mense is glad nie, het geen idee waaroor Cabaret gaan nie. Die naam klink lekker. Ooh, ons gaan Cabaret toe. So hulle het op die einde van die dag kom hulle in en hulle weet nie wat om te verwag nie en ek dink hulle is in die begin is hulle so 'n bietjie onseker. Maar omdat die storie is so 'n sterk ene, word almal word ingesleep en meegesleer en veral omdat daar soveel waarheid in lê en ek dink 'n geweldige hoeveelheid van die gehoorlede wat inkom word geraak deur die feit dat die verhaal wat hom uitgespeel het in die laat 1920s en vroeg 1930s is die hele tyd besig om homself uit te speel dwars oor die wêreld. Daar's relevantie daaromtrent. Shaal, ek hoop nie ons gaan nog 20 jaar moet wag voor ons jou weer op die verhoog hoef te sien nie. Weer is baie dis 'n baie vreemde ding. Mense vra dit vir my weet hoe wat ek wil 'n geweldige generasie van mense met wie ek werk. Weet het nie geweet het ek drama geswat het nie. Ek is 'n geweldige gelukkige mens dat ek het klomp verskillende potte wat ek aan die kook hou die hele tyd. So ja, ek weet nie of ek ooit weer voor gaan wees nie, maar vir nou is dit great. So jy het dit actually nou ook genoem, maar met temas soos diskriminasie en rasisme, liefde en politiek is Cabaret actually 'n musiekblyspel wat vandag ongelukkig amper nog net so relevant is in Suid-Afrika 70 jaar na die Tweede Wêreldoorlog verby is. As jy kyk in Suid-Afrika op die oomblik met xenofobie en al daai tipe van goeters, is dit is geweldig. Ons is geneig om te kyk na iets en as dit nie jou direk raak nie, styr jy terug en jy sê dit niks met my te doen nie. Ek gaan nie verantwoordelikheid daarvoor vat nie. Maar ek dink is so belangrik dat ons almal net 'n standpunt in moet neem en vir ons dieselfde hele tyd herinner en vir almal rondom ons en sê hierdie is die realiteite en dit is wat mense doen. Ons leer nie uit die geskiedenis uit nie. Ek dink met Cabaret is dit wel een van daai stukke wat so soos jy dit so mooi opgesom in terme van waaroor dit gaan oor politiek, maar dit gaan ook oor die liefde. Jy weet, dit gaan ook oor die speletjies wat mense met mekaar speel en ek dink die manier waarop Cabaret al daai goeie saambring is so 'n geweldige les vir ons almal en dit's net 'n en die feit dat dit gebaseer is op die waarheid ook is op die einde van die dag wat dit so sterk maak as 'n stuk. So op daai vreugdevolle noot is dit nou tyd vir jou om uit te haal en te wys. So wat ek nou gaan versoek is dat jy ons gaan nou so inzoom op jou mond en dan moet jy net daai eerste deel soos want dan welkom. Dis net die begindeel net op jou mond te doen. Okay. Meine Damen und Herren, mesdames et messieurs, ladies and gentlemen. Goedenavond, bonsoir. Good evening. Wie geht's? Comment ça va? Do you feel good? Ja. Yeah. Ich bin euer Konferencier. Je suis votre compère. Ha! I am your host.